Goeienaand geliefdes en hartlik welkom weer vanaand as deel van ons woensdaande bidtuur geleentheid. Dit is soos altyd 'n wonderlike voorreg om hier in die middel van die week met die geharrewar en die gejaag van ons daaglikse lewens saam met julle so 'n oombliekie te kan kom stil word in die teenwoordigheid van die Here en onsself net so 'n bietjie weer in te stel op wat werklik belangrik is, wat prioriteite is en wat randsake is. Soos jy weet, die laaste paar weke bid ons op ons woensdaande geleenthede en tydens ons woensdaande geleenthede saam met vorige Sondag se erediens en probeer ons oor die sake van die erediens spesifiek bid hier in die middel van die week. Vanaand bid ons dus saam vir geestelike voorbereiding en toerusting. En wanneer ons daarvoor bid, dan dink ons terug aan Sondag se erediens waar God se volk die beloofde land ingaan en hulle voorberei word vir nie net die stryd wat op hulle wag nie, maar om in die Here se teenwoordigheid in die beloofde land heilig te kan leef. Ons het gekyk na Josua hoofstuk 4 en 5 en hoe die Here vir Josua en die volk sê om gedenkstene op te rig wat hulle herinner aan wat die Here vir hulle gedoen het. En dat hy hulle uit Egipte natuurlik gered het, uit hulle ballingskap gered het, dat hy hulle gelei het deur die woestyn en hulle voorsien het en gesorg het, en dat hy hulle ook in die beloofde land inlei en vir hulle gee van die seëninge wat hy aan hulle vaders, Abraham, Isak en Jakob, beloof het om aan hulle nageslag te gee wie hulle nou is. Ons het gehoor dat dit vir die volk beteken dat hulle self moet herinner aan wat die Here vir hulle gedoen het, maar dat hulle ook hulle self moet reinig en moet heilig, die herhaling en die viering van die besnydenis. Dat hierdie tekens, ook het ons gesê, die tekens van die doop, wat terugkyk op die besnydenis, die tekens van die nagmaal, die brood en die wyn, dat dit ons van 'n dieper verlossing ook vertel. 'n dieper oorwinning ook vertel. 'n nuwe lewe ook vertel. 'n verlossing van die ballingskap van sonde. 'n verlossing van die impak van die bose en die doel van die bose om ons te vernietig. 'n verlossing daarvan. Maar ook dat ons as wedergebore, skoongewaste gelowiges anders moet leef in aanbidding, toegerus die stryd wat steeds aangaan sal betree. En daarom lees ons vanaand in die baie bekende gedeelte van Efesiërs hoofstuk 6 van die wapenrusting van God. Paulus skryf aan die Efesiërs en dan sê hy, ten slotte, 'n laaste opmerking wat hy vir hulle wil laat. En hoor hoe dit ook weer klink uit wat in Josua gebeur het. Vind jou sterkte, vind jou krag in die Here en in sy geweldige krag. Gaan met hierdie opdrag, met hierdie sekerheid dat die Here met hulle is, dat die Here ook met ons is. Vind jou sekerheid, vind jou krag in sy krag. Trek die volle wapenrusting van God aan. Die volle wapenrusting. Sodat jy staande kan bly teen die listighede van die duiwel. Vir ons is die stryd immers nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldbeheersers van hierdie duisternis. Met ander woorde, die duisternis is steeds hier rondom ons, teen die bose geeste in die hemelruim, in die lig. Ons stryd is teen hulle, skryf die apostel. Steeds teen hulle. Neem daarom die volle wapenrusting van God op, sodat julle op die dag van onheil weerstand kan bied. En nadat julle alles uitgevoer het, nadat julle gedoen het wat die Here vir julle gevra het, sodat julle staande kan bly. Kan bly in die geloof staan. Amen. 'n Paar gedagtes vir ons, waaroor ons gaan bid vanaand. In die eerste plek, Dr. R.C. Sproul sê dat hierdie gedeelte is 'n herinnering aan die fundamentele waarheid dat
God in sy soewereiniteit reeds oorwin het. Dat hy reeds in die persoon en die werk van Jesus Christus die oorwinning kom behaal het teen die dood, teen die bose. Maar al het hy hierdie oorwinning behaal, die realiteit van die bose en die effek van die sonde in ons en om ons steeds, dit is 'n realiteit waarin ons moet leef. Hy heers oor alle dinge, met ander woorde, 'n fisiese sfeer, hierdie fisiese sfeer waarin ons leef, aan hom is alle mag gegee in die hemel en op aarde, maar ook die geestelike sfeer, waar die bose skynbaar seevier. Hy heers daar. Sekere dinge gebeur in sy toelaatbare wil. Ons moet onsself herinner dat in sy krag en in sy sterkte, deur die gees wat ook in ons leef, sy gees, is ons in staat om ook te oorwin. Ons kan ook oorwin oor die sonde wat in ons lewens wil die oorhand kry. Die Gees help ons. Die Gees lei ons. Die Gees bewaar ons. En as ons onsself bewapen en beklee in Christus en in sy wapenrusting, dan kry ons alles wat ons nodig het om te volhard totdat hy weer kom. Met ander woorde, Christus het in die geskiedenis in die verlede die finale oorwinning behaal oor die sonde en die dood. Maar ons leef in 'n tussentyd totdat sy oorwinning 'n realiteit word in sy wederkoms, ook vir ons ingebring word in daardie realiteit wat ons aan gaan deel, mede-erfgename gaan word van daardie realiteit. Wanneer die sonde en die dood nie meer 'n effek op ons gaan hê nie. Tot dan moet ons nog weerstand bied. Johannes Calvin beskryf dit so. Hy sê, dit is deel van ons roeping as gelowiges. Dit is deel van die opdrag waarmee ons gestuur word om in die wêreld ook te gaan leef. Anders te gaan leef as die wêreld. Maar dat die stryd voortduur. Dat die stryd vir die kerk, vir die koninkryk voortduur in die wêreld ook daar buite en dat ons in die wêreld ingestuur word soos skape tussen wolwe in, sê Jesus. Ons word gestuur want die stryd duur voort. Ons word gestuur om as die lig, as die gewapende leermag van die Here hier en nou ook te gaan leef. John MacArthur skryf in sy kommentaar die volgende woorde. Hy sê, hierdie stryd is nie net 'n metafoor nie, dis nie net iets moois wat ons sê nie. Dit is 'n werklikheid, dis 'n realiteit. Wanneer ons bid, bewaar ons van die bose, soos Jesus ons leer bid, dan is dit nie net iets wat gebid is in die verlede nie, en nou is dit nie meer van toepassing nie. Bewaar ons van die bose is vir vandag, want die bose is 'n georganiseerde bose, 'n magtige, nie almagtige nie, maar 'n kragtige bose, en 'n geestelike mag, wat vandag nog werksaam is. Hy neem die persoon ook aan van die Satan. Hy neem die persoon aan van die duiwel, 'n gepersonifiseerde bose, waarvoor ons nie bang hoef te wees nie, maar waarvoor ons voorberei moet wees, toegerus moet wees, om hom en sy bose magte te kan weerstaan. Ons hoef nie uit te gaan en 'n geveg te gaan soek nie. Dis nie wat die Here vir ons sê. Ons kan staande bly hier, hakke in kap en weerstand bied. Die Here het klaar oorwin en hy kom terug om hulle finaal te oorwin. Die liste van die Satan en sy plan is om
ons as gelowiges, dit wat ons glo, dit wat ons oortuig is van, dit wat ons verlossing vir ons verseker, God se plan vir sy kerk te ondermyn. Om God se roeping van ons te ondermyn, om ons deurmekaar te maak en om ons kinders, 'n volgende generasie te verwar. Om vir ons te verdeel, weg van ons oortuiging van die waarheid af. En om uiteindelik ons as God se kerk te vernietig. En daarom moet ons die volle wapenrusting van God aantrek. Die volle wapenrusting van God, omdat die stryd steeds voortduur. En ons ervaar dit, en ons beleef dit. En wanneer ons dit doen, dan is dit nie net in 'n geestelike sin nie, maar ook in 'n fisiese sin. Die bose takel ons ook fisies af. En as ons nie geestelik sterk staan, gewapen, gereed nie, het ons geen kans om te oorleef nie. In 'n fisiese en geestelike sin. Die duiwel val ook juis ons gesinne aan. Daar waar ons dalk voel ons veilig is, ons huwelike, ons skole, ons sisteme. Hy val dit aan en gebruik dit deur dit in te infiltreer en ons te beïnvloed met sy plan. Maar die wapenrusting wat ons dra, is nie ons nie. Dis God se. God se wapenrusting. En ons moet dit doelbewus opneem. En wanneer ons sê ons moet dit doelbewus opneem, dan bedoel ons, dis 'n daaglikse proses van onsself voorberei, van geregtigheid en waarheid en vrede en geloof opneem, van in gebed kniel, van seker wees van ons verlossing. En onsself herinner dat ons verlossing nie op onsself en ons eie vermoë gebaseer is nie, maar dat dit op Jesus Christus en as gevolg van wat hy vir ons gedoen het, dat dit daarom is dat ons seker kan wees van ons verlossing. Dat die woord ons hiervan herinner en daarom ons moet onsself daarmee bewapen. En dit alles deur onophoudelike, afhanklike gebed. As ons vanaand bid, dan bid ons vir ons gesinne. Ons bid vir ons jong mense en ons bid vir ons kinders, wat hierdie aanslag en hierdie aanval van die bose heel waarskynlik die felste ervaar. Ons het gehoor en ek vanaand weer vir ons genoem, dit is in ons gesinne en in ons huise, in ons huwelike, wat die Satan sy naels kom inslaan. En hierdie bose magte hulle naels kom inslaan. Ons jong mense word blootgestel en blootgelê daar buite aan walglikhede wat uit die hart van die duisternis uit gebore is. En ons kinders, hulle wat die mees afhanklikste is, as ons nie vir hulle gaan intree, as ons hulle nie gaan leer nie, as ons hulle nie gaan toerus nie, wat gaan van hulle word? Wat gaan van 'n volgende generasie word as die kerk van vandag en gelowiges van vandag nie hulle wapenrusting opneem en die stryd toetree nie? Bid vir hulle. Ons bid vir hulle en ons gaan vanaand spesifiek vir hulle bid. Ons gaan vanaand bid hier in die begin van die nuwe jaar, dat die Here in hierdie jaar wat voorlê, hulle sal bystaan. Dat hy hulle sal voorgaan, dat hy bo hulle sal wees, om hulle sal wees, onder hulle sal wees, dat hy agter hulle sal wees en voor hulle sal wees.
dat hy langs hulle sal wees, by hulle sal wees, soos hulle hierdie onbekende ingaan. En ons bid, sodat hulle staande kan bly in die waarheid. Dat die Heilige Gees hulle teen die liste van die duiwel sal beskerm. Amen. Die sake vir gebed is vanaand. Ons eer die Here, ons eer hom vir sy oorwinning. Ons besing sy lof en ons dank hom dat hy vir ons die oorwinning kom behaal het, in ons plek gekom het, as die Seun van God, om nie net 'n stryd te stry nie, maar 'n dood te sterf, waaruit ons nie sonder hom sal kan opstaan nie. Hy het ook die dood ingegaan, om dit te oorwin, en opgestaan, sodat ons kan lewe. En daarvoor dank ons hom vanaand. Ons bid vir goddelike krag en toerusting, en daarmee bedoel ons bid vir die werking van die Heilige Gees in ons lewens, om ons staande te hou, en om ons toe te rus met waarheid en wysheid, as ons daar buite uitgaan. Ons bid vir die beskerming van ons kinders, in en vir ons skole, ons onderwysers, die mense wat met ons kinders werk, op en langs die sportvelde byvoorbeeld, waar fisiese stryd baie keer verwar word met geestelike stryd en andersom. Ons bid dat ons jong mense, ons jeug en ons studente sal aanhou weerstand bied, dat hulle sal leer weerstand bied teen die verleiding van die wêreld. Ons bid vir getrouheid in ons gesinne. Ons bid dat die Here getrou vir hulle sal gee wat hulle nodig het, en ons bid dat ons gesinne getrou sal bly aan die Here. Ons bid vir die onderskeiding wat ons nodig het in hierdie stryd. Onderskeiding is daardie geestelike gawe waarvan die wêreld op hierdie stadium baie nodig het. En ons vra dat die Here ons as sy kerk met daardie nodige onderskeiding sal seën, en dat ons ook vir ander dit kan gaan leer, en veral vir ons jong mense en ons kinders dit sal leer. Ons bid vir leiding en leiers teen versoeking. Ons bid dat ons leiers in die kerk en ons leiers in die wêreld hulle perspektief dalk sal heroorweeg. Dat ons sal fokus op wat werklik belangrik is. Ons bid vir genesing en herstel. Die vyand is reeds en steeds besig om af te takel en om seer te maak. En ons vra vir genesing en herstel, veral daar waar dit die nodigste is. Ons bid vanaand weer spesifiek vir Herman, Victor, en vir sy gesin en familie, en ons vra dat die Here by hulle sal wees in hierdie geestelike stryd wat hulle ook het. 'n Geestelike stryd van twyfel en onsekerheid. 'n Geestelike stryd van soek na antwoorde. Ons bid dat die Here sy wil aan ons bekend sal maak, as dit sy wil is, om dit aan ons bekend te maak. Ons bid vir die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, in hierdie stryd, wat ons sal onthou, hy het reeds die wêreld oorwin. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelvader, Here, ons bid vanaand spesifiek vir beskerming, vir toerusting, vir dapperheid. Ons bid, Here, dat U ons sal reinig, sal toerus en sal stuur
waar U ons wil gebruik. Nie waar U ons nodig het nie, maar waar U ons wil gebruik. Here, ons wil U eer vir die feit dat U reeds die oorwinning behaal het. Ons wil U verheerlik as die een wat oor dit alles heers. Ons wil U vra, Here, wees nie ver van ons af in die stryd wat ons dag tot dag voer nie. Help ons om vanaand en môreoggend hierdie wapenrusting aan te trek, dat ons onsself sal toerus en sal bekwam en sal oefen, Heer, om hierdie wapenrusting reg te gebruik tot U eer. Here, U het gehoor, ons vra dat ons saam bid, dat ons saam pleit vir ons gesinne en ons kinders en ons jong mense spesifiek vanaand. Ons bid vir 'n volgende generasie, ons bid vir die kerk van die toekoms. Ons bid dat U arbeiders sal oprig, profete sal toerus. Here, dat ons weer agting en waardering en 'n liefde vir U woord en U koninkryk sal ontwikkel. Heilige Gees, hierdie stryd kan ons nie alleen stry nie. Ons vra dat U ons sal lei daarin. In Jesus naam. Amen.